Hier is 'n lekker aktiwiteit vir jonger maatjies. Ek het met 'n kookiepen 'n hartjie op die papierbord geteken en dan verf hulle enige kleur. Ek het nou hier 'n kwassie. Hulle sal partykeer nog die kwassie so vashou of hoe kan hulle hom vashou? Ons is nog nie bekommerd daaroor nie. Die punt is hulle verstaan dat hulle hom styf vashou. Hoekom ek van 'n papierbord hou is hierdie riffeltjies om die kant. As jy hulle nou verf, maak hulle wit openinge en dan sit goed as hulle oor en oor kan verf om al die wit toe te kry. So ek sê vir hulle, ek wil niks meer wit sien nie. Ek wil niks meer wit sien nie. So dit maak die aktiwiteit bietjie langer en moeiliker. Hoekom ook 'n papierbord lekker is ek leer vir hulle om en om. Dis die begin om 'n sirkel te teken en hierdie bord dwing bietjie jou kwassie om in daai rigting te gaan. So, lekker verf saam met julle klein goed. Geniet dit.